ek wil vir jou vertel van die dark side van motorfietsse. Nou, dit gaan onmiddellik klink dit nou vir jou baie negatief, want dark side het altyd 'n negatiewe koneksie. Maar in die motorfietswêreld is dit darem nie so nie. Dark side is bloot eenvoudig iets met bande te doen. En dit is nou as jy bande op jou motorfiets het wat hy eintlik nie moet hê nie. En dit is, jy ken mos nou motorfietsse is 'n band, hy is mos nou so ronderig, jy weet, is mos so dat jy deur die draaie kan gaan en so hanteer, en die bande is spesiaal ontwerp ook dat die sykante mos nou lekker hard stewig is en dat hy nou nie sal knak daar nie. So weet dat hy die heen en weer wat jy deur die draaie gaan, dat die bande dit nou kan hanteer, dat hy nie sommer net afglip van die rim af nie. So hy is spesiaal ontwerp om dan nou deur die draaie te kan ry veilig. En dat die ouens by die dark side, hulle sit vir hulle kar tyres op. Daai kar, selfde band wat jy op jou kar sit, sit hulle ook op hulle motorfietsse. Maar hulle doen dit dan net op die agterband. En dan is dit letterlik, as jy kyk na daai band, dan jy sien, dit is nie 'n motorfietsband nie, dis die dark side ouens. En daar's nog ander goed wat hulle dark side maak, soos byvoorbeeld hulle sal 'n band wat vir die agterste kant van 'n motorfiets bedoel is, sal hulle op die voorkant sit. So dan het hy aan die voorkant van die motorfiets het hy eintlik 'n agterwiel, en dan op die agterwiel het hy dan 'n motor se band. Nou almal van hulle wat een het, het natuurlik sê dis die beste. Hulle gaan nooit weer met iets anders ry nie. Nou is dit ook so dat jy kry meer kilos op 'n motorband as wat jy op 'n motorfietsband kry. En 'n motorband is natuurlik goedkoper ook as 'n motorfietsband. Jy gaan geskok wees as jy hoor wat 'n motorfietsband kos. En ek sal miskien op 'n ander aand daaroor praat. Maar die dark side ouens, ek ry my grootste vriend, hy is een van daai dark side ouens. Nou ek ry baie, ons ry mos nou baie saam, en ek weet nou dat as ek agter hom ry, dan kan ek nou sien hoe hy nou deur die draaie gaan, weet, en dan sien ek as hy so die draaie so skerp vat, dan die helfte van daai band is letterlik hang in die lug. Dit lyk of hy net so op die linkerkantste deel van die motorfiets se band op daai pad is, en dan lyk dit vir my so, maar daai motorfiets ry, hy vat hy draaie, dit maak glad nie saak aan hom nie. En hy sê as jy eers op daai reguit pad is, dan ry jy net nog lekkerder. Onthou, 'n motorband word baie maniere ontwerp. Jy kry 'n band, motorbande word gewoonlik ontwerp vir links voor of word ontwerp vir agter, jy weet, en almal het daai verskillende betekenisse. So ek hou maar by die motorfietsband, want dis seker maar omdat ek maar bangerig ook is van geaardheid so. Maar ja, die ouens wat dit ry, die ouens van die dark side, so dis maar gedurig so gespottery van die ouens met die dark side. So dit was nou sommer so ietsie oor die dark side van motorfietsryers, en dis nou die ouens wat nou met agter motorbande op hulle motorfietsse ry, en hulle sê nee wat, hulle gaan nooit weer iets anders ry nie. Dis vir hulle baie lekker. So natuurlik, maar ek hou maar by dit wat uit die fabriek uitgekom het. Ek hou by dieselfde maak en ek hou by die regte grootte en al daai goed, en ek ry baie lekker, so ek is heeltemal tevrede. Nou dit was sommer so ietsie oor die dark side gewees, en sommer 'n bietjie nuttelose inligting oor ons motorfietsryers. Ons het ons maar altyd so goeie gespot met mekaar, en as altyd een iets oor die ander een, ja, jou motorfiets is so en joune is so, weet, so spot ons mekaar altyd baie goedig en altyd baie lekker en altyd weet grappig en 'n goeie bedoeling en humor en al daai tipe van goed. So dit is een van die dinge wat motorfietsry so lekker.